Mooi, hy is aan. Goeiemôre broers en susters. Baie welkom by ons erediens, baie welkom ook aan alle besoekers wat saam met ons is, ook aan ons diaspora wijk wat oor die internet kyk. Ons bede is werklik dat ons vandag net die Here mag loof en prys en ook van hom voor hom mag buig en kyk wie hy is en hoe hy ook deur ons gedien wil word. Kom ons begin ons diens deur vooraf saam te sing. Ons gaan saam sing uit lied 184 en dan Psalm 147 en lied 163. Through
Geliefdes, ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het. Ontvang ek die seën van ons Here. Genade en vrede vir julle van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan nou op en dan sing ons saam as antwoord op die seën van die Here wat ons ontvang het en ook om te buig voor die Here. Om te erken dat hy ons God is en ons moet nou as gemeente saam dien. Ons gaan saam sing uit Psalm 111, dit sê T.T. Klute omdichting van Psalm 111 vers 1 en 4. Dus in die gereformeerde eredienst is daar die hele tyd die wisselwerking tussen die ontmoeting wat ons met God het. Ons ontmoet hom in die eredienst, ons luister na hom deur sy woord, maar ons ontmoet ook mekaar. En daarom wil ons ook saam ons geloof as gemeente bely. Ons wil dit saam in ons harte bely, omdat ons 'n eenheid met mekaar het, maar ons wil dit ook teenoor die Here bely. So bly ook die volgende woorde in jou hart saam. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. En ons glo in een Here, Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore, hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, God gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en hy is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgevaar en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een Heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van ons sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Ek kan maar sit. Het is eintlik so wonderlik om ons geloof as gemeente te mag bely en te weet dat ons in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees glo en hom aanbid. En daarom wil ons ook voor hom buig. Ons wil na hom luister.
Ons wil doen wat hy vir ons sê, en daarom moet ons ook reg ingesteld wees, en ons gaan nou saam sing uit Psalm 119 vers 1 en 3, om ons reg in te stel, en daarna gaan ons uit die Here se woord ook luister wat hy van ons verwag. Kom ons sing saam Psalm 119, dan ga ek vir ons saam lees uit Romeine 12, en direct daarna gaan ons antwoord deur lied 234 vers 1 ook saam te sing. Dus nadat Christus vir ons sondes gesterf het, weet ons dat ons vrygemaak is van die wet. So ons staan nie meer onder die wet skuldig en moet veroordeel word nie, maar as ons in Christus glo, is ons gered. Maar dit beteken nie dat ons nou maar net kan maak en wil maak wat ons wil nie. Ons wil ook nog steeds vir die Here leef. En dit is wat Paulus duidelik maak in hoofstuk 12 van Romeine, en ons gaan dit vandag lees in plaas van die 10 gebooie, omdat ons gaan sien dat die Here ook nog steeds van ons gehoorsaamheid en vooral liefde teenoor ons naaste en teenoor hom, ons God, verwag. Het is interessant as mense kyk na Romeine, ons gaan vandag ook as skriflesing uit Romeine uit lees, uit Romeine 9, maar as mense kyk na Romeine 1 tot 11, dan gaan het oor wat ons glo. En dan kom Paulus in hoofstuk 12 en hy sê, wat is die praktiese, hoe moet ons nou optree? En dis kom hy hierdie hoofstuk 12 vers 1 begin met, en nou. Nou, omdat jylle dit glo, omdat jy weet, Christus het vir jou sondes aan het kruis gesterf, wat nou? Hoe moet jy nou leef? Hoe moet dit jou leven verander? Hy sê in vers 1, en nou doen ek een beroep op julle broers, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self as levende en heilige offers, wat van hom aanneemlik is. Dis hoe ons moet leef. Ons moet ons self gee. En wat beteken dit dan fisies, teenoor ons naaste? Hy sê in vers 9, die liefde moet opreg wees, verafskie wat sleg is en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig, dien die Here. Sien jy die wisselwerking wat daar ook is tussen die eerste tafel van die wet en die tweede tafel van die wet, liefde vir God en liefde vir jou naaste. Verbly julle in die hoop, staan vast in verdrukking, volhard in gebed. Help julle medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Seën julle vervolgers, ja, seën hulle, moet hulle nie vervloek nie. Wees bly saam met die wat bly is en treur saam met die wat treur. Wees eengesind onder mekaar, moenie hooghartig wees nie, maar skaar julle by die nederiges. Moenie eiewys wees nie. Moenie kwaad met kwaad vergeld nie. Wees goedgesind teenoor alle mense,
As dit moontlik is, sover dit van julle afhang, leef in vrede met alle mense. Moenie self wraak neem nie, geliefdes, maar laat dit oor aan die oordeel van God. Daar staan immers geskrywe, dis my reg om te straf, ek sal vergeld, sê die Here. As jou vijand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink, want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Moet jou nie deur die kwaad laat oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Omdat Christus vir ons sondes gesterf het, het hy vir ons die Heilige Gees gegee om ons nuwe mense te maak. En nou gaan ons liefde vir God verder as net ons naaste. Dit strek tot selfs by ons vijande. Want dis hoe lief Christus ons gehad het. Ons was sy vijande en hy het sy lewe vir ons gegee. En daarom wil ons ook ander mense lief hê. Maar geliefdes, hierdie liefde moet ook in ons groei, nee. Hoe meer ons verhouding met Christus het, hoe meer raak die liefde vir ander mense en ons naaste ook in ons harte. Kom ons antwoord nou deur saam ook te sing. Liefdes, ons gaan vandag saam lees uit Romeine 9, Romeine 9 vanaf vers 1 tot 18, ek kan gerus die Bybels daar oophou, en saam met my ook daar uit lees. Voordat ons uit die Here se woord gaan lees, gaan ons eers saam bid, om ons ook voor te berei op die Here se woord, en dan gaan ons ook saam sing direct na die gebed uit Psalm 84 vers 1 en 2. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, as ons uit die woord uit lees, kan ons nie anders as om voor u te buig nie, want ons besef, u is veel groter as het ons ooit kan bid of dink. En daarom moet ons as mense ons voorveronderstellings, dit wat ons wil hê, dit wat vir ons mooi en goed en aannemelik is, baie keer op sy skuif en net gaan buig voor u woord. Here, dit is waarvoor ons ook vandag wil bid. Help ons, deur die Heilige Gees, om nie iets in die woord in te voeg, wat nie daar staan nie, maar om opreg te buig en te luister. En ons levens dan volgens die woord aan te pas. Lei ons so, deur die Heilige Gees. Ons bid het om Jesus Christus in naam. Amen. Thank you.
Ek het vergeet om af te kondig dat die kinders kan uitgaan na die kinderbediening toe. So as daar nog kinders is wat wil uitgaan na die kinderbediening toe, is hulle nou welkom om ook uit te gaan. Geliefdes, soos ons gesê het, gaan ons saam lees vandag uit Romeine 9. Romeine 9 vanaf vers 1 tot en met vers 18. En dan, daarmee saam, ek gaan het nie saam lees vir ons nie, maar die hele preek gaan oor dit wat ons belei in die Dordtse leerreëls. Vir die wat nie die Dordtse leerreëls ken nie, ons gaan nou iets daarover sê. Dordtse leerreëls kan jy op Google vind, as jy dit gaan soek daar. Of achter in jou psalmboek, of daar is een toepassing, een app, wat op ons cellfone is, die GKSA app. Dit is nogal lekker om dit af te laai, waar jy ook die Dordtse leerreëls kan vind. So gaan lees gerus vandag, hoofstuk 1 van die Dordtse leerreëls na die preek, as dit nog nie sin maak. Ons lees saam uit Romeine 1, Romeine 1 vanaf vers 1 tot en met vers 18. Ach, Romeine 9, ek is verkeerd, Romeine 9, ek is by die rechte plek hier oop hoor. In my verbondenheid met Christus praat ek die waarheid, ek lieg nie. En my gewete, wat deur die Heilige Gees gelei word, getuig saam met my, dat daar by my groot droefheid en voortdurende hartseer is oor my broers, my eie volksgenote. Ek sou self vervloek wou wees, afgesny van Christus, as dit tot hulle voordeel kon wees. Hulle is toch Israeliete, vir hulle het God as sy kinders aangeneem, en in sy heerlikheid was hy by hulle. Met hulle het hy die verbonde gesluit, en aan hulle die wet van Moses gegee, as ook die tempeldiens en die beloftes. Hulle stam van die aardvaders af, en uit hulle is die Christus as mens gebore. Hy wat God is, verhewe bo alles en lofwaardig vir ewig. Amen. Dit wil nie sê dat die woord van God nie meer geld nie. Immers, nie allemaal wat van Israel afstam is werkelijk Israel nie. En nie allemaal wat nakomelinge van Abraham is, is werkelijk kinders van Abraham nie. Inteendeel, die belofte was, uit Isaac sal daar vir jou een nageslag kom. Dit wil sê, dit is nie die kinders wat uit die gewone gang van die lewe gebore is, wat kinders van God is nie. Dit is die kinders wat kragtens die belofte van God gebore is, wat as Abraham se nageslag gereken word. Die woorde, op die tyd sal ek weer kom, en dan sal Sarah 'n seun hê, was immer se belofte. En dis nie al nie, Rebekka was net een keer swanger, deur ons voorvader Isaac. Toe haar kinders nog nie gebore was nie, en ook nog niks goeds of kwaad gedoen het nie, toe is al vir haar gesê, die oudste sal die jongste dien. Daar staan ook geskrywe, vir Jakob het ek lief gehad, maar vir Esau het ek gehaat. Die besluit van God is gegrond op die uitverkiesing. Dit hang dus nie af van wat die mens wil doen nie, maar van hom wat jou roep. Wat moet ons hieruit aflei, dat God onregverdig is? Beslis nie. Vir Moses het hy gesê, ek sal barmhartig wees oor wie ek barmhartig wil wees. Ek sal my ontferm oor wie ek my wil ontferm. Dit hang dus nie af van 'n mens se wil of strewe nie, maar van wat God, of van God wat barmhartig is. In die skrif sê God immers vir die farao, juist hiervoor het ek jou teen my in opstand laat kom, dat ek in jou my mag kan toon, en dat my naam oor die hele aarde verkondig kan word. Dit is inderdaad so, dat God hom ontferm oor wie hy wil, en dat hy verhard wie hy wil. Liefdes, die vraag waar oor die Dordtse leerreëls gaan en hierdie gedeelte gaan, is natuurlijk die uitverkiesing. Die leer van die uitverkiesing wat sê dat God voor die grondlegging van die aarde, voordat hy alles gemaakt het, het hy die mens uitgekies.
mense uitgekies om aan hom te behoort, sy kinders uitgekies. En dan kan ons seker die vraag afvra, is die leer van die uitverkiesing ooit belangrik? Is dit noodsaaklik om daarin te glo? Want vir baie mense is dit 'n bietjie erg om daarin te glo. Baie mense kyk na die leer van die uitverkiesing en dan sê hulle dadelik, maar ek kan nie so God lief hê nie. As God sekere mense uitverkies en ander nie, dan kan ek hom nie lief hê nie. So kan ons nie maar net sê, ons los die uitverkiesing nie. Het ons nie maar eerder van hierdie leer vergeet en wegbeweeg van hierdie herisie af nie. Maar weet jy, ons gaan vandag sien uit hierdie gedeelte in die Dordtse leerreëls, dat sonder die leer van die uitverkiesing, sonder dat jy weet, jy is 'n uitverkore kind van God, het jy nooit sekerheid oor jou geloof nie. En dis so belangrik, ons moet tog sekerheid hê oor ons geloof, maar as dit van my afhang en nie van God nie, dan het ek nie sekerheid oor my geloof nie. En dis 'n belangrike vraag. Weet jy, ek het een keer, nie in hierdie gemeente nie, in 'n vorige gemeente was daar iemand wat op sterwe gelê het, en die persoon het vir my gevra, hoe is ek seker dat hierdie siekte nie my geloof gaan oorwin nie? Dis 'n interessante vraag, nê? Nee. Hoe is jy seker dat jy eendag in die Here gaan glo? As jy nie in die uitverkiesing glo nie, dan gaan jy nooit sekerheid hê nie. Gaan jy nie dalk op jou sterfbed lê en sê, Here, ek kan nie meer in U glo nie. Ek kan nie meer aan U vashou nie. Hierdie siekte is net te erg. Maar as jy in die uitverkiesing glo, dan is dit nie vir jou nodig om daaraan te twyfel nie, want dan weet jy, jy gaan nie die Here vashou nie. Dit gaan nie oor jou wat die Here end uit vashou nie, maar dit gaan oor hom wat jou vashou. Hy gaan jou vashou, al is jy in jou laaste oomblik, al is jy in die doodskadu wees, soos wat Dawid sê. En dis vandag ons fokus. Ons gaan vandag fokus op Romeine 9, en soos het ons gesê het ook dan, hoofstuk 1 van die Dordtse leerreëls. En hieruit gaan sien dat die fontein van ons geloof is die uitverkiesing. Of ons kan dit anders stel, dalk 'n bietjie makliker stel en sê, ek glo omdat ek uitverkies is. Omdat die Here my eerste gekies het. Omdat hy my hart verander het. Daarom wil ek in hom glo. Ek kan hom nie uit my eie uitkies nie. Hy kies my. Nou die Dordtse leerreëls is, ek dink vir baie van ons kinders weet nie eers dat daar iets soos 'n Dordtse leerreëls is nie. En dalk baie van die groot mense ook nie. So, dis 'n geskrif wat baie mense moeilik vind om te lees, maar dit is so 'n wonderlike belydende skrif van ons kerk. So doen jouself 'n gunst, dit gaan vir dalk moeilik wees om dit te lees, want dit is 'n bietjie argaïs geskryf, maar as jy tyd het en die moed het, gaan lees gerus die Dordtse leerreëls. Dordtse leerreëls is geskryf teen die dwaling van Jakobus Arminius en sy navolgers wat in daardie tyd as die remonstrante bekend gestaan het. En die hoofinhoud van die leer van Jakobus Arminius, hierdie ou wat die dwaalleraar was, is dat hy gesê het, jy is uitverkies deur God omdat die Here vooruitgesien het dat jy gaan glo. Dit is nogal 'n groot begrip om ons koppe rondom te kry, nê. Is jy uitverkies as gevolg van jou vooruitgesiene geloof. Dit sal beteken dat as jy op jou sterfbed lê, byvoorbeeld, en jy gee op jou geloof, jy sê, ek kan nie meer in die Here glo nie, want hoe kan hy hierdie slegte dinge met my toelaat? Dan sê dit beteken dat die Here voordat die Here alles gemaak het, het hy gesien, jy gaan opgee op jou geloof, of jy gaan nie meer in hom glo nie, en daarom is jy nie deel van sy kinders nie. So dit vat die krag uit die Here se hand uit, en gee dit vir jou. Jou saligheid gaan oor jou, en nie oor God nie. En dit was die dwaling van Jakobus Arminius gewees, en hy het dit eers in die geheim verkondig, en toe later het hy dit in die openbaar begin verkondig, en
Hy het baie aanhangers gekry vir hierdie dwaalleer. En weet jy, vandag is daar nog meer aanhangers van hierdie dwaaling. As jy bietjie hoor en vir mense gaan vra en dalk val jy in dieselfde struik. Vir mense vra, kan jy die Here kies? Kies jy die Here of kies die Here jou? Dan gaan baie mense, ek sal my verstout om te sê dat 80% van die mense gaan vir jou sê, jy moet die Here kies, jy moet jou hart vir Jesus gee. Maar as jy jou hart vir die Here moet gee, dan gee jy nooit sekerheid oor jou geloof hê nie. En dit is wat die verkondiging van Jakobus Arminius so gevaarlik gemaak het, is dit vat die sekerheid van ons geloof weg. En dit is ook om die synode van Dordrecht in reaksie op hierdie dwaling in 1618 en 1619 by hulle synode het hulle hierdie belydenisskrif geskryf wat 5 hoofstukke het en het gaan net oor die uitverkiesing en wat ons daarin moet glo. So kom ons delf 'n bietjie in Romeine 9 in en dan kyk ons of dit wat ons glo oor die uitverkiesing die waarheid is. Onthou geliefdes, ons moet altyd voor die Here gaan buig, nê? Dit is vir my so 'n belangrike begrip wat ons betuis lê by onsself, is ons het hierdie vooronderstelling dat die Here dalk onregverdig is as hy sekere mense uitkies en ander mense nie, en dit klink vir ons sleg. En daarom wil ons baie keer die Bybel dan anders lees, maar wat ons moet doen, en dit is wat gereformeerd wees beteken, is ons moet nie uit ons perspektief na die Here toe wil daal nie, of die Here wil afbring na ons toe nie, maar ons moet voor hom gaan buig. Ons moet luister wat hy in sy woord vir ons sê. Nou Romeine 9 tot 11 eintlik gaan oor die plek van Israel in die verbondsgeskiedenis of die reddingsplan deur Jesus Christus. So wat, hoe word Israel gered? Wat gaan aan met Israel in die tyd wat Paulus gelees het? Dis wat hy vir die gelowiges hier verduidelik. En Paulus begin hierdie gedeelte deur vir die mense wat hy aanskryf te verseker, hy praat die waarheid. Hy is 'n gesant van God, hy is 'n gestuurde van Jesus Christus en hulle kan hom glo. En hy is opreg hartseer vir sy volk. Sy volksgenote wil nie vir die verlossing van Jesus Christus aanvaar nie. Hulle wil nie in die Here glo nie en Paulus is so hartseer dat hy voel hy wil eerder deur Christus verwerp word. Hy sal eerder hel toe gaan om te sien dat al hierdie mense sy volk Israel verlos kan word. Maar dit gebeur nie. Hulle weier om in Christus te glo, om die Messias wat gekom het, wat uit die dood uit opgestaan het, te aanvaar as hulle redder. En Paulus weet, hy weet hy is nie beter as hierdie mense nie. Hy weet inteendeel dat hy net so sleg is soos hulle, want hy het ook nie die genade van Christus aanvaar nie. Paulus het niks gedoen om gered te word nie. Geliefdes, as jy sê jy moet die Here kies om gered te word, as jy sê vir iemand, jy moet eers jou hart vir die Here gee en dit gaan oor jou, dan verstaan jy nie die vrye wil van die mens nie. Dan verstaan jy dat elkeen van ons kan nie die Here kies nie. En Paulus is 'n voorbeeld hiervan. Hy wou nie die Here gekies het nie. Hy wou Christus uitgeroei het, want elkeen van ons is so. In ons natuur wil ons God en ons naaste haat. Ons wil nie vir God lief wees nie. Maar dan kom Christus en hy verander Paulus' hart. Hy verander sy vrye wil om net sonde te doen. En hy gee eintlik vir hom 'n vrye wil om God te kan dien. As ons die uitverkiesing verwerp, dan sê ons dat daar nog iets goeds in die mens is, dat elkeen van ons wat hier sit, of mense daar buitekant, kan God nog kies. Maar dis nie wat ons in die realiteit van Paulus se lewe sien nie. Hy kan nie God kies nie, hy het die kerk so ver uitgeroei, dat, of wou uitroei, dat daar nie meer 'n Christen op die aarde moes oorwees nie. Dis hoe erg Paulus teen Christus was. Het sy eie kom hy nie Christus gekies het nie. Maar die Here het sy hart verander. En hoekom?
omdat hy voor die grondlegging vir die aarde, nog voordat hy enigiets gemaak het, besluit het om Paulus sy kind te maak. Dis hoekom. Die Here het voor die skepping van die aarde besluit om sekere mense uit te kies om sy kinders te wees. En nie een van ons is beter as 'n ander nie. As jy 'n uitverkore kind van die Here is, beteken dit nie jy is beter as ander mense nie, maar dit gaan oor God se keuse. En geliefdes, ons weet nie hoekom die Here gekies het nie. Ons weet nie op grond van wat hy sekere mense gekies het om sy kinders te wees nie. Ons weet dat hy mense uitgekies het om sy kinders te wees en ander nie. En ons moet dit aanvaar, ons moet voor hom gaan buig. Ons weet, hy is liefde, so hy moes hierdie besluit uit daai perspektief geneem het, en ons weet ook, hy is regverdig, en daarom moet ons ook voor hom buig. Het is eintlik wonderlik om te dink dat God nie net ons uitverkies het nie, maar voor die grondlegging van die aarde het hy besluit, en dit sal die Dordtse leer ons ook mooi vir ons leer, hy het besluit om Christus te stuur vir my en jou sondes. Ons kan dit amper nie indink nie, nee. Dat God vooruit gesien het, Adam en Eva gaan sonde doen, en hy het vooruit besluit, maar hy gaan sy seun stuur om vir daai sondes te gaan sterf. En hoekom laat hy dit toe? Omdat hy vir ons lief is. Hy het ons op 'n spesifieke manier geskep met 'n vrye wil, en hy wil nie ons anders gemaak het nie. Hy het ons toegelaat om die wêreld wat hy so mooi gemaak het, op te mors. Hoekom? Uit sy liefde. Al verstaan ons dit nie, dis ver bo ons begrip, maar dis wat hy van homself hier openbaar. So ons kan uit hierdie gedeelte sien, dat geloof is 'n absolute gawe van God. As jy jou hand kan opsteek en sê, ek glo in Jesus Christus, dan het die Here hierdie gawe vir jou gegee. Nou Arminius, soos ons gesê het, het geglo dat God mense red op grond van die vooruitgesiene geloof. Maar kyk nou weer na hierdie gedeelte. As dit waar is, dan is dit verstommend dat Israel Christus verwerp het. As dit waar is dat ons die Here kan kies, dat daar nog iets goeds in jou is om die Here te kies, dan moes Israel Christus gekies het, want hulle het alles gehad, en Paulus sê dit ook in hierdie gedeelte. Hy sê, hulle het al die verkondiging gehad, maar hulle weier om in Christus te glo. Hierdie volk het die Here op soveel maniere homself vir hulle geopenbaar. Hy het vir hulle gewys dat hy God is, hy het vir hulle die tempeldiens gegee, hy het vir hulle die aartsvaders gegee, hy het voor hulle die see laat oopgaan. Hy het vir hulle gesê vooraf dat daar 'n verlosser gaan gebore word wat moet sterf vir mense. Die Christus is uit hulle uitgebore, maar hulle aanvaar hom nie. Jesus is waarlik God. Hulle sien dit deurdat hy het wonders vir hulle gedoen. Hy het mense genees, hy het mense uit die doodheid laat wakker word. Hy het uit die doodheid opgestaan, maar hierdie mense, hierdie Jode, wil nie in hom glo nie, hulle verwerp hom. Want geliefdes, ek en jy kan nie glo, as die Here nie eers ons harte verander nie. Geloof is 'n gawe van God, deur die werking van die Heilige Gees. Daar is aan Israel verkondig, maar hulle glo nie. Hulle bly ongeloofig, en toch is nie Here se skuld nie, nee. Dis baie keer wat ons wil sê. Maar omdat die Here nie sekere mense uitverkies nie, hy is onregverdig. Maar dink so daaraan, almal van ons moet verlore gaan, almal van ons moet die ewige hel kry. Dis waarvan Paulus in die eerste gedeelte getuig, hy is net so skuldig soos hulle. Maar God kom uit sy genade, en uit al hierdie mense wat verlore moet gaan, kies hy sy uitverkorenis, en is die besluit van God. Is dalk 'n oorvereenvoudigde voorbeeld, maar toch moet ons dalk net vir ons kinders dit op 'n manier probeer verduidelik.
Ek het dit by 'n preek by iemand lang terug gehoor, ek weet nie wie dit is nie, so dit is nie my voorbeeld nie, ek kan nie krediet vat daarvoor, maar dink 'n bietjie aan hierdie voorbeeld, sê nou maar, jy kom kuier by ons huis, ek sou in ons vorige gemeente gesê het by die pastorie, maar jy kom kuier by ons en Eunice gee vir jou klomp koekies op 'n skingbord, en jy kies van hierdie koekies wat jy wil eet, kan Eunice dan vir jou sê, Eunice is my vrou, kan sy dan vir jou sê, maar wat is fout met jou, hoekom het jy nie daai koekies gekies nie? Nee, dit is toch jou keuse. En so kies God mense, maar al verskil is allemaal van ons is sondig, ons is sleg, ons verdien dit nie om gered te word nie, en God kom nou, uit al hierdie mense kies hy mense wat aan hom behoort, wat hy gaan verander om in Jesus Christus te glo, sodat hulle gered kan word. En ons kan jou nie sê, maar Here, hoekom het u hierdie persoon gekies en nie hierdie persoon nie? U is toch onregverdig, dit is toch sy keuse. Hy is God, hy kan kies, hy kan doen wat hy wil. En hy dankbaarheid moet ons net reageer. En sê, dankie Here dat u my gekies het. Ek verdien dit nie. Ek verdien nie om in nie te glo nie, ek verdien nie om anders te dink oor hierdie wêreld nie. Dit is net uit genade. Geliefdes, geloof is waarlik 'n gawe van God. 'N gawe wat baie van die Jode in die tyd wat Paulus geleef het nie ervaar het nie. En waarom nie? Is die volgende vraag wat Paulus beantwoord. Het God dan sy belofte met Israel vergeet, want hy het toch vir Abraham beloof dat sy nageslag vryheid sal kry. En Hans Paulus se antwoord baie duidelik nee, want allemaal wat uit die geslag van die Israeliete is, is nie noodwendig Israel nie, want die belofte is aan een persoon in besonder gemaak, en dis aan Isaac, uit sy nageslag, nie uit al die Israeliete nie, uit sy nageslag sal daar verlosser kom, en allemaal wat in hom glo, hierdie verlosser sal gered word. Maar die belofte gaan oor Isaac se nageslag. En so skenk God vir sekere mense geloof en vir ander nie. Allemaal is verlore, allemaal verdien het om verlore te wees, maar hy kies sekere mense. En hy roep ons, en hy hou sy kinders vast, dis ons troos. Jy hoef hom nie vast te hou nie, hy hou jou vast. In vers 11 tot 13 van Romeine 9, sien ons dat die Here vir Jakob afgesonder het, en hom geroep het nog voor sy geboorte. Hy het nie sy boetie geroep, maar hy het hom geroep. En nie omdat hy iets goeds gedoen het nie, ook nie omdat hy iets goeds sou gedoen het nie, maar alleen uit genade. En geliefdes, wat 'n voorreg is dit nie? Dat jy vandag, as jy in Christus glo, kan weet, God het jou uitverkies. Hy jou uit al die mense van hierdie aarde uitgekies, na hom toe getrek, om 'n gemeenskap met hom te hê, om 'n verhouding met hom te hê, om hom te ken, sodat hy jou regverdig kan maak, dat hy jou kan heilig deur Jesus Christus, jou geloof kan gee, en dat hy op die ou einde, by die ewige lewe, jou gaan verheerlik, dat jy saam met hom gaan regeer, selfs oor die engele. En op sy tyd gee hy hierdie geloof. Hy maak ons regverdig, hy maak dat ons 'n vrees vir God het. Nou wat moet jy doen as jy nog nie die vrug van die uitverkiesing voel nie? Nou die vrug van die uitverkiesing, hoe jy weet, jy is 'n ware kind van die Here, en dis wat die Dordtse leer ons leer, jy weet jy is 'n ware kind van die Here, omdat jy in hom glo in die eerste plek, maar omdat jy ook vir hom leef. Dis die vrug van die uitverkiesing. Jy glo nie net nie. Jy glo nie net en doen wat jy wil nie, maar jy wil vir hom leef. Jy wil sy wet gehoorsaam. Jy wil, soos dat ons vroeger gelees het uit Romeine 12, liefde vir God en liefde vir jou naaste betoon, omdat jy 'n uitverkore kind van die Here is. Maar wat as jy nog nie hierdie sekerheid het?
of jy 'n kind van die Here is nie, wat dan? Dan sê ons en belei ons in die dorpse leerreëls, jy moet nie opgee op hierdie vaste vertroue van die Here nie, maar jy moet in kinderlike gehoorsaamheid hom dien. As jy twyfel of jy 'n uitverkore kind van die Here is, dan is jy 'n uitverkore kind van die Here. Want anders sou jy nie daaraan getwyfel nie. Anders sou dit nie vir jou belangrik gewees nie. Anders sou jy dit net vermy het. Maar daar is iets in jou hart wat wil die Here dien. En al het jy nog nie hierdie vaste sekerheid nie, hou aan hom dien. Gebruik die gawes wat hy gegee het. Hy het sy woord gegee en die Heilige Gees, sodat jy dit kan bestudeer. En hoe meer jy sy woord bestudeer, hoe meer kry jy hierdie vaste vertroue in God, dat hy werklik die waarheid is en dat jy sy kind is. Dis ons troos. Daar moet ons vashou. Die laaste ding wat die Dordtse leerreëls sê wat baie belangrik is, in die 17de artikel van die Dordtse leerreëls, hoofstuk 1, afdeling 1, soos jy dit wil gaan lees, gaan dit oor ons kinders. En die belangrike vraag wat die Dordtse leerreëls dan daar antwoord is, wat gebeur met 'n kind van 'n gelowige wat in sy vroeë lewe doodgaan? En dan sê die Dordtse leerreëls baie mooi dat omdat sy ouers glo en hom in die geloof groot gemaak of sou groot maak, aanvaar ons dat hierdie verbondskind uitverkore kind van die Here is, dat hy gered word. Dis 'n groot troos, né? Wat ons as gelowiges het. Dat ons weet, ons kinders is in die Here se hande. Dit gaan nie oor ons nie en hy het hulle oneindig meer lief as wat ons hulle ooit sal hê. En daarom is hulle ook sy kinders. Geliefdes ten slotte, as jy in Jesus Christus glo en uit dankbaarheid vir hom leef, sê jy glo en jy leef vir hom, jy sien dat jy vir hom wil leef, dan is jy gered. Jy hoef nie daaraan te twyfel nie. Jy is in die verbondenheid met Christus, hy het jou sy kind gemaak. So hou hieraan vas. Dit is wat vir jou troos gee in die donkerste tye van jou lewe. Nie dat jy God vashou nie. Want as jy God moet vashou, dan gaan jy nie troos kry nie. Hy hou jou vas. En daarom wil jy vir hom leef. Die wete van die uitverkiesing, jy weet dat ons verkies is, en God se kinders is, maak ons nie slap nie. Dit maak nie dat jy nou roekeloos kan leef nie, dit maak jou eintlik besonder dankbaar. Want die Here het jou lief. Hy het jou uitverkies en daarom wil jy jou alles vir hom gee. Jy wil vir hom leef, omdat jy sy kind is. Gaan en leef vir die Here. Amen. Kom ons bid nou weer saam. Ons God en Hemelse Vader, soos ons gesê het in begin, buig ons voor U. En as ons dink oor die uitverkiesing en wat U in die woord openbaar, dan kom nou baie keer moeilike vrae by ons op. Vrae wat mense laat struikel. Ons hier vra om in ons hart so te werk, sodat ons net na die woord sal luister en sal aanvaar wat U sê en ook sal aanvaar dat U hierdie besluit van die uitverkiesing in groot liefde en met groot sorg geneem het. En dat ons geen reg het om vir U voor te skryf wat U met ons as U skepsels kan doen nie. Here, maar as ons dit hoor en besef, ons is deel van U uitverkore kinders, omdat ons in U glo, dan raak ons klein, opgewonde oor U verlossing. En dit veroorsaak verandering in ons lewens. Want ons is dankbaar dat U
vir ons lief het. Vader, ga asblief met elkeen in ons gemeente, zodat ons hierdie sekerheid kan hê. Die sekerheid dat ons die kinders is, en die wat nog nie die sekerheid het nie, die wat nog twyfel in hulle geloof, help hulle om die woord te bestudeer. Om te besef dat hierdie twyfel is nie verniet in ons harte nie. Ons worstel nie verniet met die woord nie, maar omdat ons uitverkore kinders van u is, wil ons uitvind wie u is. En daarom worstel ons met die woord. En help ons om aan te hou, om in die woord in te delf, en al die vrae wat ons het, ook daarin antwoorde te gaan soek. Boed en bewaar ons as gemeente, sodat ons altyd ons troos in u sal vind. Ons bid het om Jesus Christus se naam. Amen. Broers en susters, deel van ons erediens waar ons voor die Here buig, is ook ons diens van barmhartigheid, waar ons vir die diakens ook, of vir die Here, nie vir die diakens, die vir die Here iets wil gee, op 'n sigbare manier om vir hom dankie te sê vir sy redding deur Jesus Christus. En daarom is daar ook nou geleentheid vir die insameling van die liefdegawes, en daarna gaan ons saam sing uit Psalm 32 vers 1 en 2.
is, ontvang die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn, julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle sy vrede gee. Amen. Het is net een paar afkondigings van die kerkraadse kant af. Ze herinner allemaal aan die skaapkop, eter die 5e mei, tussen 6:30 en 7:30, en ja, julle moet net in die kiosk onnas graag gaan kyk vir die laaste reëlings, asseblief, vir die skaapkop eter. En dan die 7e mei, volgende naweek, as jy hardloopskoene het, dan moet jy dit maar die vrijdag aantrek en tot die sondag aanhou, want dit gaan 'n besige naweek wees. Sondag is die gemeenteete, die 7e mei, na die erediens, en elkeen moet asblief sy eie hoofgereg slaai en nagereg saambring. En dan gaan ons saam eet, so dit is na die erediens, en dan is ons inkomdiens ook volgende sondag. Onthou asblief daarvan, van... Nou is ek nie seker van die tyd van die inkomdiens. 5:00, dankie Marita. 5:00 die middag is die inkomdiens. Die inkomdiens is een meer informele diens, waar ons elke gemeentelid, dit is ons evangelisasiediens, elke gemeentelid wil ons vra om iemand wat nie in, in een kerk is nie, of wat net smag na ware woordverkondiging, so persoon saam te bring na die inkomdienst. Dit is jou toegangskaartjie na hierdie dienste. So bring asblief iemand saam, dink en bid saam met ons, wie jy ook kan saambring, en weet dat die Here iemand op jou pad sal stuur, wat jy ook kan saambring na hierdie dienste. Dan wil ons nuwe lede verwelkom, dit is Rassie en Mariani Erasmus van die Gereformeerde Kerk te Aar af, die kans dat hulle hier is in die diens, is seker bitterskraal. Hulle is in Victoria Wes, dit was ons verste lidmate in de Aar gewees, en ek dink hulle gaan inskakel by die diaspora wijk, hulle het een eiendom hier, en hulle gaan binnenkort aftrek hierdie kant toe. So baie welkom aan hulle in ons geledere ook. En dan het ons ook al te staat vandag van Akker en Winnie Akkerman ontvang. Akker, waar is julle? Kan jy dalk vir ons opstaan? Al twee. Okay. Maar baie welkom by ons diens. En baie welkom ook in ons gemeente. Mag julle die Here ook saam met ons dien. En het ook saam met ons geniet. Dan... Ek nou hier kyk, die Bybelstudie wat by voorbeeld, wat by self voorbeeld gehou was, skuif na die kerkgebou toe, ons moet net daarvan kennis neem, en dan moet die sisters ook kennis neem, in die blaaikie is daar afkondiging van kersvers en kombers, aksie, asseblief, gaan kyk daarna, dit is die 3 juni, 10:00 in die kerkgebou, of die kerksaal, so kyk asseblief daarna, en... Ja, en dan wil ons ook, ja, die twee goeders wat ek graag ook wil afkondig is katkesasie materiaal. Ons gaan nieuwe katkesasie materiaal hopelijk vir volgende jaar ontwikkel en ons wil graag mense in die gemeente vra wat gawe het om te skryf en met kinders te werk, gawe om eenvoudig te skryf vir kinders, maar ook wat 'n redelike Bybelkennis het, vra om ons te help met die ontwikkeling van katekese materiaal. So as jy voel hierdie kennis, hierdie gawe, kontak my asseblief, dat jy deel kan word van ons span. En dan het ons ook hulp nodig by die klank en by die uitsending van die eredienste. So as jy voel jy het gawe en jy is bietjie meer technologies ingesteld, die meeste van die mense, sê asseblief Johan Retier, en hy sal dan jou nader, daar gaan opleiding wees, so jy hoef nie bang te wees vir opleiding nie, jy moet net rekenaar of iets kan hanteer.
dan denk ons ook in ons lief en leed aan oom Willie Neetling wat baie siek is, en ons weet ook oom Douw Lessing is baie siek, so denk asblief ook aan hulle en hulle gesinne in julle gebede. Nog enige afkondigings, broers en sisters, wat ek dalk gemis het? Enig iets? Verjaarsdag, natuurlijk, ja. Ons kyk na die verjaarsdag, oom Johan Hamman verjaar, hierdie week. Denk ook aan hom in julle gebede, dit gaan nie goed met sy oog nie, maar baie geluk met oom Johan se verjaarsdag. Willem Veldman, oom Willem verjaar, is oom Willem, het ek nie gesien, maar hy sal hier wees. Dionei Mokke, Ronel Hamman, dan die Ronel wat ook verjaar, en Petro van der Vijver wat verjaar. En dan die kinders, julle kan, as julle hier is, vir ons opstaan. Ek weet, julle twee is hier, André en Emma van Wyk, staan so vir ons op, en Tiana Rodeveld, en dan Anandi Ter Blanche. Waar is julle? Is die res hier so? Maar baie geluk met julle verjaarsdag, ons kan vir julle hande klap gee. Baie geluk met almal se verjaarsdag, mag julle 'n wonderlike dag en ook 'n geseënde nuwe lewensjaar hê. Dan kan ons saam gaan tee drink, geseënde dag verder.